Môre julle, dis Jacques hierso van Let's Do Fishing. Manne, ons was vanmôre hard op pad Badja Dam toe. Bronkhorstspruit, ons daar kom, toe sê ons kan nie ingaan nie, die hele dam is toe van Jacinta. So, toe reposisie ons en ons sit die GPS in op die Tapkar Dam hier in Delmas. Nou net hier aangekom Delmas, nou net die lyne ingegooi. Ouens, ek wil ook net baie dankie sê aan my borg Garnies in Witbank. Manne, as julle enigiets nodig het, enigiets, gaan na Garnies se website toe. Ek gaan die website hierso sit vir julle om na toe te gaan en te sien. Hy gaan ook onder in die comments wees, in die description, sorry nie comments nie, description, gaan ek hom ook insit. Mense, hulle online winkel is fantasties. Jy kan alles op 'n online winkel kry. Hulle gee vir jou afslag, goeie afslag daarso by die online winkel. En soos ek sê, daar's alles. Pryse is baie goed. Jy gaan nêrens in Pretoria beter pryse kry nie, guaranteed. En hulle aflewering is fantasties. Fantasties. Baie dankie aan Garnies en Garnies, baie dankie vir die 2-12 voet rocket stokke wat julle vir ons stuur. Ons gaan hulle fish, glo my, ons gaan die rook uit hulle uit fish. En ons gaan terugkom op die volgende video, bietjie meer praat oor die stokke en die stokke ook vir julle wys. En Garnies, baie baie dankie. Hussein, Ismail, julle manne is tops. Julle is fantasties, julle diens is fantasties. Julle ken julle visvanggoede en daai, so baie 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 dankie weer eens aan julle. En mense, kyk asseblief vir die video reg deur van begin tot einde. Iewers in hierdie video gaan ek vir julle wys waarmee ek vang en wat het gewerk en wat nie. Wel, ek gaan nie wys wat het nie gewerk nie, maar ek sal vir julle wys wat het wel gewerk. En dan kan julle ook sien wat werk vir ons. Ek vang met Signature Series se produkte. Daar's hier, manne, ek wil net gou vir julle wys waarmee vang ek vandag. En my een stok is 'n 36x ton Sensation Rocket 12 Limited Edition. Fantastiese stok. Ek beloof julle, hierdie stok is absoluut fantasties. En ek het hom gekoop by Garnies in Witbank. Mense, support Garnies Witbank. Hulle doen baie goeie werk, hulle gee goeie afslag. Julle gaan nie beter pryse kry nie. Onthou, die link is in die description onder. En dan aan hierdie kant het ek die Mayakuma Aventa Pro 500 Katrol met 7 pond double X lyn op. Alright mense, hier aan die ander kant het ek my Berkeley stok. Dis 'n Cherrywood stok, julle ken my Cherrywood HD carp stok. Baie lekker stok ook. Die stok is van hout gemaak, is 'n Italiaanse stok. Maar vreeslike lekker stok ook. As ek moet kies tussen die Rocket en hierdie, wat ek hier rok het enige dag. En dan 'n katrol aan die kant het ek my Akuma Aventa en ek het Legends 10 pond lyn op hom. Daar sy. Daar sy doodstok. Daar gaat hy. Daar loop hy, daar vat hy nou. Sien julle, nou is my eerste topkar visiekie. Dit is een baie mooie visie. Kijk die daar. Lieflik mooi. Prachtig en gezond. So plus minus 1.2 kilo's. Right, sit hom terug en vang ons nog. Alright mense, ek het nou so 'n bietjie ass change gedoen.
Ek het daai 3 kg gevang op hierdie anise millipit. Wat ek doen is ek knip net die pintjie so af. Net so. Kort pintjie knip ek net af. So die geur 'n bietjie kan uitgaan. Jy weet, en dan gaan ek hierdie pytjie nou op die hoek sit. So ek sit 'n anise anise pytjie op die onderste hoek en op die boonste hoek gaan ek presies dieselfde doen met 'n kiana pit. En dan sit ek 'n garlic float vooraan op al twee en dan gaan hy in. Kyk ons wat gebeur dan. Net vir julle wys as hy kiana millipit. Soos ek sê op die boonste hoekie, presies dieselfde op die onderste hoekie. Onderste hoekie het ek nou net aniseet. Daar sê ek het hom geknip. Gaan hom nou opsit. Daar sê so, hierso is wat ek gebruik. Ek gebruik SWG. Sweet white garlic float. Soft floats. So ek gaan nou een op elke hoekie sit. Aan die voorkant van die millipit.